Kyk julle, ek het vir Baba kom besoek. Hy weet ek daar lê, kyk hoe lekker lê hy. Ooh, kyk hoe lekker lê hy. Hi man! Wat lief? Wat gaan nou aan? Keenan sy was jou hart met sy nog met my gesoen. Jou lippe was al so sag. Nee, wat lief, ek is 'n man, o Here, ek is nie 'n vrou nie. Moenie lag nie, dan lag jy nog vir ek kan seker nie meer sê ek is getroud. Wat lief? As dit een van jou kat video's. Moenie nou vir my vir 'n gat vat nie. Het sy nou my regtig gesoen? Sy lag nou net maak op jou bek en praat. Kom maar nie klaar. Hallo mense, ons yskas het lekker klomp water. Hy, kom kyk net hier. Hier lek water by die yskas. Ek moet nou vir baba gaan sê. Hy, babetjie. Hier lek water hier by die yskas. 'N Klomp water, my lief. Wat? Hier lek water by die yskas. Is nog eens die 15 van die maand, die hulle moet die dat toets weer vir my. Hoe kan die water wel lek hier nou? Ek weet nie. Want dis ou kak. Dis Riada. Ek dink ons moet na iemand bel en ek dink ek ken iemand. Nee, hulle sal jou charge vir after hours uitkom. Presies, dis hoekom ek my ex moet bel. Hy's 'n refrigerator engineer. Nee, you don't need a refrigerator engineer, Keenan. Ons hierdie klomp water, my lief. Nee? O ja, die is fyn. Ek het voorheen gewerk met yskaste. Ek weet om dit reg te maak. Dis nie trade smash nie. Ek sal dit uitfigure. Ons moet net op die paden van die probleem kry. Ek het al refrigerator engineering gedoen, Keenan. Okay. Gee vir my die klitser se ding aan. Okay. Weet jy al klaar waar die fout is of wat? Dit lyk vir my die water kom uit die engine uit. Okay. So die water lek uit die engine uit. Het fridges hulle eie engine? Ja, ek het 'n engine hè, maar dit lyk asof baie water uitlek. So gee vir my 'n bak aan, 'n bak en 'n lap, 'n Lap. 'n bak en lap. 'n Lap. Maar hoe gaan sy die water wat uit die yskas uitkom? Hoe gaan sy daai fix? Moenie baie vra vra nie. Oh, as dit nie voor nie, ja, ek het vir my handjie. Sy sê ek sal hier hier staan met 'n ding. Ons Weet jy wat sy doen? Ek weet wat ek doen, ek weet ek het yskaste reggemaak. O, oh, ek het nie geweet. Sy het voor die yskaste reggemaak in sy bak. Moet jy nie miskien agter in die yskas kyk wat aangaan nie? Agter Maar die yskas. Ek dink ons moet wag vir môre. Ons het net die yskas af ons Sy wag is vir in môre. die yskas. Nee man, ek het nou verkeerde plek. Baba my, ek kan nie nou. Ek kan nie. Sit die yskas en ek dink maar nie aangaan nie. Ek kan nie nou fokus nie. Ek is besig hier Sy het binne. die yskas met haar in te sit. Wat gaan sy doen met daai ding in die yskas? Moenie vir my uitpraat nie. Gaan nou eiers klits. Sit af die yskas en dan dit môre sou aan nie. So ek sal môre regter die Sy refrigerator. het my ex wou nie.